Goeiedag, dit is Dani. Dit is weer 'n wonderlike voorreg om met jou te kan praat oor die woord van die Here. Ek wil vanmôre met jou deel 'n bietjie uit Romeine 3 vers 23 en 24 waar Paulus skryf: Almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Maar is deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Nou wil ek vir jou sê dat baie mense vat daai vers uit konteks uit vir selfregverdiging deur te sê ja, Jesus het vir my gesterf, so ek is vry. Ek het nie meer sonde nie. Maar nou kom Johannes 12 vers 1 en sê almal wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van God te word, hulle wat in sy naam glo. Ek wil vanmôre vir jou vra, glo jy werklik in Jesus Christus? Glo jy in sy naam, dat sy naam vir jou verlossing bring, dat hy vir jou gesterf het, dat hy vir jou regtig sy lewe gegee het om jou te transformeer, om jou te verander? As jy nog nie gedoen het nie, wil ek vir jou vandag bemoedig en jou aanmoedig, neem Jesus aan as jou verlosser en saligmaker. Jy sal sien hoe jou lewe verander, hoe jou omstandighede verander, hoe jy in omstandighede kan floreer, want jy is koningskind, maar maak vandag daai besluit. Totsiens.